Right, so, dis planttyd hier net buite Tweespruit en dit beteken bewerking was gedoen en die grond was reggemaak en ons gaan 'n bietjie praat oor bokkie. En ou Boeta hier agter my gebruik nou al sy bokkies vir amper 10 jaar van die eerstes af en hy is nog steeds betrokke en ons gaan 'n bietjie by hom hoor wat maak die bokkies anders en hoekom moet jy ook 'n bietjie vir Henry hulle bel en kyk hoe hulle op jou plaas kan werk. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Môre Boeta, hoe gaan dit met jou? Goed met jou man. Nee, kyk ons kan glad nie klaar nie. Ek hoor dit gaan daarom goed hier by julle kant. Ja, nee, ons het 'n ou ietsiekie gekry. Ons hoop die opvolg is op pad. So ja, die planters word gegries. Ons is lus. So kom ons praat nou 'n bietjie, ons is hier by Tweespruit se wêreld. Vertel my 'n bietjie waarmee boer jy alles? Wat plant jy? Vertel my 'n bietjie van jou boerdery sulks. Maar ja, ons plant sojaboontjies en mielies. Ons het bietjie die sonneblomme gelos. Hulle het ons bietjie die siektes het ons geroer, maar ja, ons is maar hoofsaaklik op die sojas en die mielies. En dan weet ons almal een van die belangrikste dele voor jy jou planter insit is om seker te maak jou saadbed is reg voorberei. En dit is maar waar die bokkies inkom en jy gebruik hulle nou al vir amper 10 jaar. Het my nou die storie vertel van jy het van die eerste kompak dis wat daar was het jy nou hier gekry. So verduidelik my 'n bietjie wat het jou laat besluit om bokkie toe te skuif en veral nou met die oorseese mark wat jy kan mos deesdae enigiets invoer. Wat het jou laat besluit om Suid-Afrikaans te bly? Man ja, ek het die implement gesien daar op die internet en toe sit ek na 'n dag toe daar in Harry Smit. Hulle het sulke ander klere gehad. Joh, en ek het die ding kwaai gelike en toe sê hulle sy prys. Toe hak ek maar eerste en ek sleep terug Tweespruit toe. Ster tussen die bene. So ja, toe hoor ek so daar's 'n man wat hulle begin bou daar in Bethlehem. Nou ja, toe het ek hom op die lyn gekry. Ons het so demo dag hier gereël daai tyd en sy prys was reg en ja, toe hoor ons nou maar die goed gaan nie hou nie. Toe sê ek wel dat ek een koop, laat ek sien. As hy wil iets wys sal hy in Tweespruit definitief breek as ons hom wil laat breek. Nou ja, toe het ek gewerk met hom en man daai tyd het die Skraalans ons gepla. So eintlik moet Bokkie se naam eintlik Skraalans wees, want die manne het hier round-up 6 liter per hektaar, dis hoe jy 'n Skraalans doodmaak. En daai tyd het ons, daar was so 'n verskriklike plaag met dit. En toe het ek nou die kompaktes ingesit, en toe, ja, ek nou maar lande gewerk, jy weet, elke tweede kontoer, bietjie getoets. Die vooropkoms van die gif het beter gewerk, die fisiese stand was beter en ja, toe sit nou maar, okay, toe kry ek vir Henry op die lyn en sê, hoor, hier is 'n helse probleem. 1 is nie genoeg nie, en toe's 2 nie genoeg nie, en ja, ons het nou al 8 van die goed, maar hulle werk. Ja, ek en Henry kom al 'n pad, man, ons het nou al, hulle het baie min verander al, fisies aan die produk self, as ek nou kyk van my heel eerste ene, tot by die nuwer is daar nie veel. Ons is nou almal is nou na die riffelskottels toe. Ek hou van die riffelskottels veral met die middelstoppels, hulle sny meer aggressief. Ons grond is nou bietjie, hulle sê ons hierso sulke wille klippies in, so ons kry nie baie hektare uit skottels uit nie. Maar raamgewys, ja, ons hou hom daarom nie aan mekaar met 'n welder nie, ja, dit kan ek vir jou sê. Dis iets wat ek juist oor wil praat, is daar's hierdie hele wanpersepsie van iets wat in Suid-Afrika gemaak word, gaan nie hou nie. En Bokkie het dit nogal mooi verkeerd bewys in terme van die kwaliteit van die produk. Kom ons praat gou 'n bietjie oor, ons het nou gestop raai, dis wat jy nou al vir 10 jaar en verduidelik, jy het mos gesê sy rubbertjies het nou eers gegaan. Hulle het nou eers gegaan. Kyk, die kompetisie het daai tyd gesê, hoor hierso, die ding se rubbers gaan nie hou nie. Jy weet, en obviously nee, die staal is nou graad 2 en dit is dit. Daai rubbers het nou eers gegaan en ek wens ek kan vir jou sê hoeveel, hy definitief meer as 7.000 hektaar ver oor dit al gewerk. Ons moet nou sy rubbers doen. So ja, ek kan nie fout sien nie. En hulle prys, jy weet, ja, inteendeel het hulle prys is blerrie goed teenoor daai tyd nog. Ek kan nie. Soos ek sê, die grootste probleem van die ding is, jy het nie genoeg van hulle nie. Dit is die grootste probleem, jy weet, en jy moet dalk so 'n paar toplings koop. Want die manne gee spoed en dan, jy weet, dan kom hulle wild om die draaie. Dit is nou maar so tongenietjies gesê, maar ja. Hoorie Boeta, dankie vir jou tyd, sterkte nou met alles wat nou in die grond ingaan. Ons wens vir julle regtig sterkte toe en dankie dat ek by jou kan draai. Dankie vir die kuier. Right, so, op die einde van die dag gaan dit oor kwaliteit en
Ek sê altyd 'n ding wat in Suid-Afrika gemaak is, hulle verstaan die omgewing en hulle weet waarvoor hy uitdagings het en hoe om hom vir jou plaas te maak. En die ding van Henry is, hulle werk saam met die boere. Gaan na hom toe, vertel hom van jou kommer en hy help jou om 'n oplossing te kry. As jy meer wil uitvind van Bokkie, gaan hier onder toe, gaan hulle webtuiste toe, kontak vir Henry en kry 'n paar demootjies en kyk hoe werk die ding op jou plaas. Dis Farm Spice, oor en uit.